Is jy nog steeds bang om te begin met digitale bemarking? Kyk gou hierdie amazing testimony. Ek het gister op Henry se testimony afgekom. Ek was ook skepties tot ek oor die R110 000 in my eerste maand gemaak het. Vir die wat my nie ken nie, ek is Henro, ek is 21 jaar oud. Weet jy, ek het self aanvanklik ook getwyfel. Ek was bang. Ek het gedink, wat as dit nie werk nie? Maar weet jy wat? Ek het die kans gevat en in my eerste maand het ek oor die R110 000 gemaak. En dis nie omdat ek fancy of iets spesiaals doen nie. Ek het net begin en net gevolg wat ek moes doen en ek het die resultate gesien. So as jy nou kyk en jy voel nog skepties of bang om te begin, ek verstaan jou heeltemal, maar eerlik, daar is niks wat jy kan verloor nie. Jy begin van waar jy is en van daar af kan jy net opbou. As jy nog vrae het of onseker voel, kontak jou bemarker. Boek 'n gewone bel of selfs 'n video call en vra vir hulle alles wat jy wil weet. Hierdie gaan jou finansiële stryd net so omdraai. Julle, is hierdie nie 'n amazing testimony nie? Wat kan ek en jy doen met R110 000 ekstra 'n maand? Dink net 'n bietjie, al die gate wat dit sal toestop. As jy soos ek en Henry en 6000 ander Suid-Afrikaners nie meer wil bang wees nie, tik vir my "begin" in die comments en ek deel al die inligting met jou.